Johannes 14 vers 23 tot 31. Jesus antwoord hom: As iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Wie my nie lief het nie, neem my woorde nie ter harte nie en die woorde wat julle hoor, is nie myne nie, maar die Vader sin wat my gestuur het. Dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly en wanneer die Vader in my naam die voorspraak die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moenie ontsteld wees nie en julle moenie bang wees nie. Julle het gehoor dat ek vir julle gesê het, ek gaan weg, maar ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly gewees het dat ek na die Vader toe gaan, omdat die Vader groter as ek is. En nou sê ek dit vir julle, voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. Ek sal nie meer lank met julle kan praat nie, want die owerste van die wêreld is aan die kom. Hy het geen mag oor my nie, maar die wêreld moet weet dat ek die Vader lief het en daarom doen wat die Vader my beveel het. Staan op, laat ons hier vandaan weggaan. Jesus is in gesprek met sy disippels en dan kom Judas, nie Judas Iskariot nie, maar die ander Judas, kom vra vir Jesus 'n vraag. Hy sê, Here, hoe kom dit dat u aan ons gaan openbaar en nie aan die wêreld nie? En dan verduidelik Jesus vir hom, nog net 'n kort rukkie is ek by julle, en dan gaan ek weg na my Vader toe, maar ek gaan julle nie alleen achterlaat nie, want my Vader gaan die voorspraak, die Heilige Gees vir julle stuur, om julle alles te leer en julle te herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Jesus sê, dit is nie meer lang nie, dan gaan ek my lewe aflê vir die wêreld en vir die sonde van die wêreld. En ek doen dit, sê in vers 31, omdat ek die Vader lief het en daarom doen wat die Vader my beveel het. In hierdie gedeelte is daar 'n paar dinge, belangrike goed wat vir my uitstaan en die een is dat die Heilige Gees uitgestort word, vir ons gegee word, om ons alles te leer en ons te herinner aan alles wat Jesus vir ons gesê en gedoen het. Die volgende saak is dat Jesus sê, my vrede laat ek vir julle na. Ja, Jesus kom gee sy gees vir ons en daarmee gee hy ook sy vrede vir ons. Dis nie 'n vrede wat dieselfde is as 'n wêreldse vrede nie. Dis 'n vrede wat maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Maak dat jy nie bang is nie, dat jy nie ontsteld raak nie, omdat jy weet jy's veilig in God se hande. God is in beheer. En dan die derde ding wat vir my uitstaan in hierdie gedeelte wat ek gelees het, is waar Jesus vir sy disippels sê, ek gaan my lewe aflê en ek doen dit omdat ek my Vader lief het. En omdat ek my Vader lief het, doen ek wat hy my beveel het. Ons sê so maklik ons is lief vir die Here, maar die manier waarop ons dit kan wys vir die wêreld is om aan God gehoorsaam te wees. In die klein dingetjies, in die groot dinge, aan God gehoorsaam te wees. Bid vandag en vra vir God om jou te help, jou die krag te gee, om in alles aan hom gehoorsaam te wees, sodat jy kan wys dat jy lief is vir God. Here, dankie dat u Heilige Gees uitgestort is. Dankie Here Jesus dat u vrede vir my kom gee vandag. Wil u dat u vrede oor my lewe sal heerskappy voer, dat ek my nie sal bekommer nie, dat ek nie ontsteld sal raak nie, omdat u vrede in my hart is. En help my om gehoorsaam te wees, soos wat u ook gehoorsaam was. Help my om te doen wat u van my vra. Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen.